want dis ons land, dis ons taal, en sonne soek kan ons gaan stories haal. Waar wil lewe in die duine hooggeboue sand, die helde see en die goue strand. Die landskap wat oor generasies vertel, die harte wat in ritme met die golven val. Ons land, ons taal. Goeiemorgen en welkom by Dinsdag 4 Augustus 2020 se aflewering van Kletskompas. Nou hier agter die kletsbank teen die muur het ons digitaal die 5 gunsteling lesersfoto's van die redaksie reeds opgehang vir die komende week. Eerste gaan ons natuurlik soos gewoonlik in nuus gesels en in vandag se onderhoud gaan ons klets met Tanja Dahl. Nou sy is van die Vereniging vir Professionele Jagters. Die regering het besluit buitelandse toeriste is welkom in Namibië, maar daar is 'n klomp reëls hieraan verbonde. So ons gaan baie praktiese vrae aan haar stel. Hoe gaan dit werk en is dit moontlik en wat is hulle verwagtinge? Bly ingeskakel. Nuustyd en vandag op al die voorblaaie in Namibië is daar berigte oor die afdanking van Dr. Bernard Oufiku as spesiale gesondheidsadviseur van die regering. By my is Fransjoes Steinberg. Goeiemôre Fransjoes. Goeiemôre Dani, goeiemôre kykers. Sê bietjie, wat was jou reaksie gister toe jy nou ook hoor hierdie Dr. Oufiku? Hy was mos as minister van gesondheid ook die pad gewys en ja. Nou is dit weer deur se kant toe. Ek dink dis 'n reuse verlies vir die gesondheidsbedryf in Namibië. Dr. Oufiku is 'n uitstekende administrateur en in die pos wat hy was. So ek is baie hartseer daaroor. Nou, ja, laat weet ons wat jy dink, groot kommentaar op 'n video wat ons gistermiddag ook opgelaai het op Facebook waarop hy praat. Kom ons kyk wat sê ons lesers op Facebook. Nou Dr. Oufiku, as jy dalk kyk, moet jy regmaak want hierdie dame wil vir jou 'n drukkie gee, maar jy het brand, sy sê haar hart brand oor hierdie afdanking. Hierdie man het 'n hart van goud. Hy was ook my ma se dokter. En hy's 'n opregte man sê sy. Hy het self al saam of sy het self al saam met hom gewerk en 'n diep mens. Dis omdat hy die waarheid praat sê hy wat hy nou die trekpas moes gekry het. Staatshuis het in 'n verklaring gister in namiddag Fransjoes gesê hy het te maklik geheime met die media gedeel en hy kon nie die begrip van kollektiewe verantwoordelikheid binne die span mooi navolg nie en hy was nie 'n spanspeler. Ja. Hier is nog Facebook kommentaar deur ons lesers. Tina Becker sê, soos jy waag om teen die stroom op te swem, word jy se muur gefeier. Dr. Oufiku het natuurlik ontken het dat hy enige politieke bande het met Dr. Pandoleni Itula en sy beweging. En dan 'n laaste enetjie gou in Engels ook, baie Engelse kommentaar hierop gewees. Rachel Gawa sê, Dr. Oufiku, your work was remarkable as the Minister of Health and still was as the advisor. This is a great loss to the nation. I wish you all the best in your future endeavors. Nou ook op die voorblad, Fransjoes, ons gaan nie baie daarover praat nie, want ja. Ons onderhoud vandag gaan oor hierdie nuwe toerismeplan om buitelandse toeriste te lok. Ons blaai gou dan 'n bietjie net binne en ons wil 'n storie uitlig op bladsy 3. Ons is reg, sê hoofstad se privaat hospitale en Red Lamprecht wat hier in besonderhede berig oor die 4 private hospitale in Windhoek se gereedheidspanne om te help met COVID-19. Ja, die privaat sektor is altyd gereed. Dit is vir my verblydend. So die privaat hospitale is reg, dis goeie nuus.
En ja, in Namibie natuurlijk, een van ons gebreke is dat ons nie baie intensieve sorg eenheid plekke beskikbaar het nie. Dis nou by die staat en eintlik ook min in die private sektor en die privaat sektor wat ook daarom besluit het om hulle geriewe beskikbaar te stel waar dit nodig is. Nou ja, voor ons verder in die koerant blaai, laat nuus gewees gister, wat ons aanlyn gebreek het, die mededingendheidskommissie het onlangs verhore gehou oor die Chinese staatsonderneming, dis 'n aanbod vir Schwenk, wat Orongo sement besit in Namibiese sementaanleg, om dit te koop en die kommissie het die transaksie van die hand gewys. Hier is van die reaksie op Facebook op hierdie nuus gister. Isaac Smit sê as daar iemand nog wat kop hou en Etienne Rousseau het dit bestempel as 'n goeie nuus. Van die mense Fransuis het ook gevra waar was die mededingendheidskommissie toe aandele in 'n klomp ander myne en besighede uitgekoop was en dan nog so vinnige enetjie ook Johan Tron wat sê mooi hou by julle woord gee ons mense die geleenthede plaaslike werkskepping plaaslike bemagtiging en opleiding. Ons gaan gou dan na bladsy 5 toe die storie wat jy geskryf het oor die feit dat ons 'n tweede beste plek vir wildbewaring gekry het in die wêreld. Botswana, ons buurland, is eerste. Suid-Afrika is glad nie op hierdie lysie van die top 10 nie. So dis goeie nuus vir die land en ook 'n goeie punt waarmee ons ons land kan bemark. Dis reg en ja, reeds nou om toeriste te lokveer. Dit is die Megafauna Conservation Index wat hierdie lys opgestel is. Daar is sekere kriteria waaraan ons moet voldoen, soos byvoorbeeld die persentasie grond wat onder bewaring is, die hoeveelheid befondsing wat vir wildbewaring gaan. Ja, en ons is regtig 'n leier op die gebied van wildbewaring. Wat ook interessant is, dis meestal Afrika lande. Ja, ontwikkelende lande, ja, so dis goeie nuus. Ek het vroeër vanoggend op die radio gepraat en so 'n sarkastiese opmerking gemaak dat daar baie dele van die wêreld nie meer so baie goed is om te bewaar nie, weens agteruitgang van die omgewing en inheemse spesies en dies meer. Nou ja, daar is natuurlik nog baie ander nuus ook in die koerant vandag. Net gou, ja, ons moet hom nog wys, daai grafiek in die koerant, is op Instagram het ons hom baie vroeg al gesit ook en 'n hele 16 mense wat daai infografiek 'n hartjie voor gaan gee. So besoek ook ons Instagram rekening. Nou vanoggend gaan die burgemeesteres van Windhoek haar verslag doen eintlik oor haar ontwikkelingsplanne vir die stad. Hopelik kry ons ook 'n nuus oor die begroting. En van Twitter het ek 'n ou stukkie kommentaar gehaal wat ook dalk net so 'n bietjie die kant toe is van die hele storie van die kommunikasie lisensie wat aan Stad Windhoek toegeken is, bly maar polemiek in die beweerde 5G en Tati Sam wat daar geskryf het so 'n paar dae terug. Huawei got deep pockets. Maar nou ja, ons moet baie keer 'n bietjie ook kan lag oor die nuus. Fransuis, wat is jou boodskap vir ons lesers vandag? Op hierdie dis nog 'n bietjie koud, maar bietjie beter as gister. Bietjie beter as gister. Al my enigste boodskap in hierdie tyd is bly veilig, dra jou masker, hou die afstand, ja, sodat ons toeriste kan inkom en veilig voel. Ja, sodra jy by buite 'n geslote ruimte soos hierdie beweeg, sit daai masker op, was jy hande oral waar jy moet en skryf maar jou besonderhede in die boek. Moenie daar skryf jy's president Donald Trump nie. Bly ingeskakel, die onderhoud kom volgende. Hartlike welkom aan Tanja Dahl, sy is die uitvoerende hoof van die Namibië Professionele Jagvereniging. Lekker om weer vir jou by ons te hê, Tanja. Goeiemôre, baie dankie. Baie lekker om weer hier te wees, Franchoise. Julle het baie goeie nuus gekry dat die grense gaan oopmaak
vir buitelandse toerisme. Hoe voel julle daaroor? Ons het dit verskriklik verwelkom. Ons is verskriklik bly dat ons president dit so aangespreek het, dat die grense oop is. Ek dink daar is nog 'n hele paar vrae, 'n hele paar kwessies wat aangespreek word, wat op die huidige oomblik nog onderhandel word oor soos bilaterale ooreenkomste tussen die lande, die lugrederye wat in kennis gestel moet word, wat hulle vlugte weer in plek moet kry en. So, dit is nie 'n maklike storie, dit is nie 'n vinnige storie, maar ons is baie bly oor die goeie nuus dat ek dink ons regering die waarde van toerisme vir hierdie land besef. Dit is 'n absoluut positiewe stap vir ons, ja. Iemand het vir my gesê, as dit kan werk, gaan dit juis in die jagbedryf kan werk, omdat julle mos nou op afgeleë plase is. So, nou kom 'n toerist kom ingevlieg, hy land op internasionale lughawe Siakotaku. Die nuwe regulasies is dat hy by sy eerste bestemming 7 dae moet bly. Hoe werk dit? Ja, dit was 'n voorstel wat ons aan die begin gemaak het om weg te doen met die woord quarantaine. Sodra ergens die woord quarantaine verskyn, maak dit die toeriste bang. Ek dis jou skrikmiddel. Ook nie op reis gaan as jy ergens toegesluit word basies. Ja. So wat die plan daarachter is, dat hierdie mense inkom nadat hulle met 'n negatief toetsresultaat in die land binnengekom het en dat hulle dan ergens op 'n plekkie gaan waar hulle 7 dae ononderbroke gaan spandeer. Ja. En ek dink Namibië is wonderlik. Ons het sulke mooi plekke, die hele land vol. Hoe sê ons altyd, wide open spaces, en daar is lekker sonskyn en. So Namibië is perfek daarvoor, en daai 7 dae is nou deur die ministerie van gesondheid ingestel, om seker te maak, as die mense inkom met 'n negatiewe resultaat, dat daar 'n tweede opvolgtoets gedoen kan word binne 'n spesifieke tyd, en as daai resultaat negatief is, dan is hulle vry om deur Namibië te reis. Ja, nou kom ons kom by die praktiese goed. So 'n persoon sit nou op 'n jagplaas, hy moet na, en sê nou maar hy wil verder reis, hy of sy moet binne 5 dae dan getoets word. Nou weet ons ook, ons toetsuitslaa kom nie altyd betyds terug nie. 'N storie wat ons môre gaan opvolg is byvoorbeeld mense wat op Waterberg sit, wat nou al hoe lank daar sit en wag vir hulle toetse. Wat dan? Dit is natuurlik een van die groot kwessies wat ons aangespreek het en waaroor ons bekommerd is, want ons kan nie van die mense verwag om 10 dae op een plek verder te sit, net omdat ons doodeenvoudig nie die kapasiteit het om daai resultate uit te bring nie. So ons wag, dit is deel van die baie vrae wat ons nog het om die wiel aan die rol te sit. Ja. Ek dink oor die algemeen is dit seker baie word baie verwelkom vanuit die jagtersgemeenskap, want jagters spandeer oor die algemeen ten minste 7 dae op een plek, dat hulle die natuur skoon kan belewe, dat hulle gaan jag en die diere wêreld kan bekyk en. So ek dink vanaf die jagoogpunt is dit vir ons absoluut geen hindernis nie. Ja. Inteendeel, ons verwelkom dit, maar natuurlik is dit so dat almal in die toerisme aan die gang of aan die lewe gehou moet word. So dit kring weier uit as dit, maar van die jagperspektief is dit heeltemal haalbaar. Dit beteken ook as jy hierso by die lughawe aanland, jy kan enige plek toe ry wat binne bereik is met daai eerste dag se ryery. Dit kan ver wees, dit kan naby wees. Mense kan inkom en dan gaan jy direk na daai jagplaas toe. So dit is dan jou eerste bestemming. Dit absoluut hoef nie inkom as streek te wees, volgens, of in windhoek te wees nie. Volgens dit wat ons verstaan tot nou toe, ons wag natuurlik nou vir die finale reëlings, maar volgens ons verstandhouding kan dit enige plek wees sodra jy van die lughawe opgetel word of ry na hun eerste punt toe waar jy dan vir daai 7 dae kan oorstel. Ja, dit is baie goeie nuus. Kom ons kom terug na die praktiese goed. Voel julle dat hierdie regulasies moes eintlik al in plek gewees het? Want toerisme, dis 'n ding wat vooraf beplan moet word. Ek meen 'n toerist moet 'n reisplan hê vooraf. Moes hierdie inligting eintlik al bekend gewees het? Natuurlik, absoluut. Ek stem 100% saam met jou en ek dink dit is ook wat ons in die toerisme sektor so 'n bietjie frustreer. Ja. Van hierdie goeders is voorgestel, die goeders bespreek, maar dit vat
alles verskriklik baie tyd. En ek dink wat ons almal eintlik moet besef is toerisme gebeur nie oornag nie. Ja. Jy moet vir die mense kennis gee. Hulle moet reëlings aan hulle kant tref. Die reisagente moet weet, die lugryderye moet weet. Dit help nie as ons nou sê ons is vanaf gister oop en die lugryderye weet eers van gister ons kan hier weer aanland. Die mense het tyd nodig, ten minste wat ons nou skat so tussen 2 tot 4 weke om die wiel weer aan die rol te sit. Ek bedoel dit was positiewe nuus, maar ons moet absoluut besef toerisme moet vooruit beplan word. Oor die algemeen as ons bemarking doen, dan praat ons van 2 jaar dat jy bemarking doen voordat dit vrugte afwerp. Ja. Ek bedoel Namibië is bekend, ons is 'n land met baie oop spasie, baie min bevolking, perfek vir mense om nou hier te kom ontspan, maar die mense moet reëlings tref, hulle moet weet wanneer, wat is die datums en so voort. So ja, dit is wel 'n bietjie frustrerend vir die hele sektor, omdat ons nie alles in plek het met die aankondiging van die opening. Dit moes eintlik al in plek gewees het. Ja. Ja. So wanneer dink jy gaan hulle begin kom? Wanneer voorspel julle? Middel September? Franchise, ons het op hierdie stadium, soos ek sê, almal sit op houtekole en ons wag vir die regering om vir ons te sê wat is die volgende stappe, wat is die protokolle wat in plek gesit word? Ja. Wat is die struktuur waarna kyk ons? Ek dink realisties gesproke hoop ons natuurlik om nog in Augustus vlugte in te kry. Want dit is nog hoogseisoen dan. Absoluut, en dit is verskriklik belangrik, want ons seisoen loop ook ten einde. Ja. Maar met alles wat bietjie stadiger vat as wat dit eintlik behoort te wees, dink ek behoort ons te kyk na begin September. So ons hou maar regtig duim vas van ons vanuit Venata se oogpunt doen ons absoluut alles om te lobby, om mense bewus te maak, om mense te herinner en om net die wiel aan die rol te kry, dat ons asseblief weer ons brood en botter kan verdien. Ja. baie dankie Tanja dat jy by ons kon kuier het en sterkte vir julle in die toerismebedryf. Baie dankie. Thank you.